Oorwinning oor môre. Hiervan ons sekertyd dat geen dood of lewe of engele of magtige of teenswoordige of toekomstige dinge ons kan skei van die liefde van God, en dit gaan oor die hoop. Ek hoop op môre dat alles sal regkom. Daar's nie 'n tyd in die geskiedenis van die wêreld en so baie praat oor ADHD nie. Depressie. Bipolariteit. Ek was ver in my bediening toe noem iemand eendag van bipolariteit en dag het dit nou met elektrisiteit te doen. Pola, positief en negatief. Sê as amper dieselfde, hulle wissel maar so. Kinders wat verward is. Nog nooit was daar so baie daaroor geplaat en dan gehaal die etiket mos nou om die nek. Almal van ons is ADHD, trust my. Ek is so. Almal is depressief. Almal is bipolêr. Almal van ons het eienskappe van hierdie goeters en dan natuurlik iewers wissel ons maar jy kom altyd weer terug in die herstelposisie in die genade van gesondheid, geestesgesondheid. Dis waar ons moet wees. Maar dan hang ek in die etiket om my ek is ADHD. Dan kyk ek en sê maar jy's die vriendelikste mens wat hier is. Jy lyk so pragtig. Hoe kan haal etiket af man? Gaan na die dokter toe dat hulle vir jou help, maar kry oorwinning oor hierdie goed. En as dit dan nou terminaal is, werk daarmee saam, maar leef dan as 'n oorwinnaar. Dit gaan alles oor vrees. Vrees, ek sit saam met 'n man of 'n jong meisietjie, ons praat oor haar ma. Dan begin hy vrou haar naels kou. Begin hy naels so kou. Dan verander ek die onderwerp, praat oor vriendin, dan bedaar sy. En oomblik as die ma praat, dan gaan dit so. Die geweldige invloed wat ons het in ons verhoudings, wat uit vrees gebore word, en die mislukkings waarop ons baie keer so fokus, ons moet God fokus, nou fokus op die mislukkings vir die toekoms ook. Daar is 'n operahuis in Australië, die operahuis wat almal ken, word vertel, daar's 'n projekbestuurder wat vir ons vertel van die geskiedenis van die projek wat die operahuis hanteer het. In 1957 besluit hulle om die operahuis te bou. 59 begin hulle om bou en 1966 toe stop hulle die hele projek van die operahuis want hulle kry nie reg nie. Alles loop skeef. Die begroting werk nie uit nie. Alles is 'n mislukking en hy lig hierdie projek van die operahuis uit as een van die grootste mislukte prosesse van projekbestuur. Dis 'n voorbeeld van hoe val alles net plat. Dis eers in 1977 lees ek daar 73 wat uiteindelik die plek inwys. So 57 begin in 74 wyl hom eers in. Die begroting was oorspronklik 7 miljoen gewees. Hy eindig met 'n begroting van 102 miljoen aan die einde daarvan. En daardie probeer hulle illustreer hoe swak die projek gevaar het om hierdie pragtige operahuis te bou. En dieselfde asem sê die persoon en daarna het miljoene mense hulle kom bewonder aan hierdie pragtige gebou. En skielik gryp die Here my hart aan. Hoeveel keer fokus ons op die mislukte projek en ons sukkel om die toekomstige waarde daarvan raak te sien. Van miljoene mense wat kom kuier het, wat vergeet van die projek, hulle geniet die voorspoed en die sukses van hierdie gebou. Paulus leer dat hom doodgegooi, die projek het misluk. Hierdie man, wat hulle maak hom dood. Hulle wil hom doodmaak. En vandag sit ons met 'n boek wat geskryf is deur Paulus. Ons vier die sukses van 'n toekomstige verwagting waarin die Here vir ons seën en waaraan hy vir ons onderneem. Ek dank die Here dat ek hoef nie te fokus op waar ek wil wees nie. God is klaar daar. Die Bybel sê Jesus sit aan die regterhand van die Vader en hy pleit vir ons. Dis waar ons oorwinning is. Hy beskerm vir ons. En ek het al baie keer van die kansel af gesê in my hart, ons lewe mos vir die hemel. Die hemel kom saam met die verhouding. Moenie worry oor die hemel nie. Die Bybel is geskryf in God se verhouding met ons dat ons in hierdie wêreld sy vreugde en blydskap sal ervaar. En met 'n toekomsverwagting met 'n huisende wagting sal ons uitsien na die genade waartoe die Here vir ons geroep het. Mag die Here vir ons almal toekomstige verwagtinge gee. Die Here gaan kom. Hy gaan vir ons seën. Die gemeente gaan groei. Belewenisse wat ons nou beleef is net tydelik. Ons oë is gefestig op God, die volëinder van ons geloof, sou die skrif ons daar sê.